Welkom terug in die kombuis by die groot ontbyt. Ons gesels met Chef Karen Blanchet. Hallo, chef. Nee, ons gaan nie net gesels nie. Hoofsaaklik gesels, maar jy werk. Ons gesels. Ons gesels. Dis hoe Hoe gaan dit met julle? Dit gaan baie goed, dankie. Wat maak ons vandag? Ons maak 'n Philadelphia cheesecake roll. So ek dink dit gaan nogal heel lekker wees. En dit is so eenvoudig. Maar natuurlik is die eie al aan die gang. Ons gaan nou die biefstuk braai, maar kom ons gaan eers deur alles wat ons moet hê en dit is nie veel nie om dit te maak. So ons het eie wat braai. Heerlik. En ek wil net byvoeg, die geheim vir lekker eie braai is tyd. Vat jou tyd. Laat daai oorspronklike suikers of die suikers wat in die eie is, laat dit uitkom. So ons het twee verskillende kase. Ons het cheddar en mozzarella. Jy kan natuurlik gebruik wat jy wil. En ons het groen pepers, sommer nou al gaan insit. Ag, lekker. Nee. Gesonde groenigheid. En om dit nou 'n regte Suid-Afrikaanse ding te maak, het ons bietjie pepperdew by. Ag, jy maak mooi kleur. Jy sien, Nee, ons maak al die kleure. Jy verf so mooi met kos. Julle sê so blykbaar. Maar ons, weet jy, soos ek sê, ons doen maar net jou bes. So. Reg. Dood eenvoudig. Oh nee, wag 'n bietjie, wag 'n bietjie, wag 'n bietjie. Nee. So. Sien jy hoe kry ons mooi kleur nou op hierdie eie? Maar hierdie eie het omtrent so 10, 15 minute saggies gebraai voordat ek enigiets begin doen het. So ek het nou dit bietjie warmer gesit, net ons bietjie kleur kan kry sodat daai natuurlike suiker kan uitkom en dan die groen peper. Dan gaan ons 'n biefstuk sny. Nou ons wil ons strips lekker dun sny. So ek gaan net enetjie as 'n voorbeeld doen en ons wil nie lang strips hê nie, want ons gaan 'n sagte rolletjie wees en ons wil hê dit moet maklik wees Om te eet. Die om te laaste ding wat jy eet. wil hê as jy 'n broodjie eet, is dat daar 'n stuk vleis so trek. So, dis nou snaaks dat jy dit sê, want dis nogal 'n kontroversiële onderwerp in terme van watse biefstuk ons gebruik vir watter tipe van goed. En in ons eksamens en so voort, dan kry ons studente baie keer soos 'n mystery basket en so, en dan sommige kere kry hulle 'n beef fillet. Nou ek het geen probleem met 'n beef fillet in 'n pastei nie as jy min tyd het nie, want die filet is super sag. So as jy min tyd het, dan het jy nie die tyd om daai vleis lank te kook, dat dit sag word en so voort nie. So ek wil sê, met die feit dat hierdie nou 'n broodjie is, kry 'n goeie kwaliteit Sagter biefstuk. vleis. Kry ietsie sagter. Ons het nou rump gebruik vandag, maar jy kan ribeye gebruik, enige ietsie wat maklik op die tand gaan wees. Ek sien jy sny die vet in. Ja. Baie mense sny die vet af. Hoekom hou jy die vet in? Want ek hou daarvan. Dis is geel vet biltong. Jy hou daarvan of jy Lekker, daarvan? ja. So natuurlik, jy kan soos wat jou smaak en soos wat jou dieet en leefstyl, kan jy dit natuurlik. Maar ek meen, kom ons gaan wees gou eerlik. Nee, ons het so baie kaas en ander dinge. Ons het witbrood gebraai en botter. Klein bietjie ekstra vet gaan nie Daai verskil vet gaan nou niemand nie. Okay, so hier is ons die geheim. Kyk hoe mooi het hierdie bruin het alles nou hierso geword. Jy wil jou tyd vat om hierdie groente te braai. Ons wil hê alles moet lekker sag wees en deurgebraai wees. Afsit, ja. Ek gaan nou 'n bietjie afsit dat ons beter kan sien. Oh, ten minste weet ons dis besig. So ek hou van, ek dink julle het agterkom, ek hou van paprika en baie goedjies. Dit gee vir my 'n lekker rokerige geur. Ons gaan dit Paprika. insit. Gaan ons nou hierdie goed bygooi alles? Nee, wag 'n bietjie, ons het twee segmente, hoor. Ja, ons tyd is alweer verby vir hierdie. So, ons gaan in die volgende segment so gaan ons alles bymekaar sit. Ah, okay. Ons gaan net vir 'n paar sekondes gaan ons hierdie lekker braai en dit is so belangrik om jou spices te braai want die geure moet uit. My goue reël is spices eerste en herbs, al die blare altyd laaste in jou kos. Ah, speserye eerste, As hy. kruie laaste. Kyk hoe mooi praat jy. Sien, ek kleur en jy praat mooi. Speserye eerste, kruie laaste. Ek weet ek moet 'n rympie maak om dit te onthou. Jy het nou daai vleis wat jy gesny het, het jy nie, terwyl ons in die advertensiebreek was, het jy dit gaar gemaak, maar dis nie gaar nie. Dis net 'n kleurtjie. Waar het jy dit gedoen? So, net 'n bietjie sout en 'n klein bietjie olie. Sout en olie. Natuurlik as jy hou van botter, ons het mos nou die vet op die steak. Dan kan jy daar doen, so die vet van jou keuse, avokado, olie is ook reg. Warm hitte vinnig. So jy kan sien hier en daar is nog 'n bietjie rooi. Want die ding is jy moet in ag neem, ons gaan hom weer in hitte sit. En jy wil niks oorkook net nie, skrik met warm hitte. Hy moet net warm buite 'n hitte, kleurtjie kry. Ja. So aan die ander kant het ons nou hierso begin. O, daar begin dit nou Kyk hoe lyk. lyk hierdie eie. Soos 'n oh. Nou is dit tyd vir die magic. Okay, magic, die gat ons. Okay. So ons gaan ons biefstuk by ons eie sit. Reg. Ons 'n bietjie hoor, dit gaan vir 'n oombliekie. Eie en fyn gekapte, Eie is fyn fyn gesnyde gekap. groen peper. En natuurlik het ek het die biefstuk gesout, so daar is Daar is reeds sout in dan. alles is gedoen wat hier gedoen moet word. Okay, dat ons genoeg hitte. Nou. Gooi nou al kaas in. Ek dog kaas is mos maar gewoonlik later op 'n broodjie. Jy weet, jy wil nie hê die ding moet 'n gommeriger besigheid Ons word. wil 'n gommerige Wil jy? besigheid maak. Ja, maar nie te. Julle gaan nou sien. Julle Hoekom twee soorte kaas? Want dit is lekker. So mozzarella gaan daai lekker daai pull Daai vir ons tanginess, gee. ja, soos wat 'n pizza trek. En dan die cheddar, lekker souterigheid, meer 'n diepte van 'n smaak. Nou, lae hitte, jy wil net genoeg hitte hê om dinge te begin smelt. So jy gaan hom nie So jy sê, ek gaan doodgaar nie, ek maak nie. beloof, ek gaan nie te gommerig of te gaar maak nie, maar kyk, nou kan jy klaar sien, dinge begin. Dinge begin gebeur. Smaak, Goed kyk al, begin kyk al, trek. kyk al. Ja. Oh, kyk al. Dit lyk lekker. Selfs ek is trots op myself. Ek staan by met die volgende ding. Broodjie tyd? Broodjie, right? Gaan ons Okay. So nou net 'n paar sekondes mooi hier, kyk al. Kyk Alles begin nou. Daar sy. En nou het jy tipe van 'n, soos ek nou gekyk het op 'n ou videoetjie of twee, dis 'n soort van 'n manier om dit nou te doen. So jy skep. Dis baie Ek hoor julle hier agter. dis baie dis baie. O, Daar's hy en jy druk hom. skep en druk. Kyk al. Reg. Hierdie is net As genoeg hy? vir een happie. Is net genoeg, ja. En ek meen en ek sê baie, veral op hierdie program, sê ek altyd, as jy 'n wegneem ete wil doen of hê, maak dit by die huis. Ek het presies beheer wat hier ingegaan het. Maar wag, wat van hierdie? O ja, nee, ons kyk wag. Ek wil net 'n cross sê, ons gaan nou nog een maak. Okay. Is baie van julle. Kyk. Hê 'n oomblik, hê 'n oomblik. O, So nou kan ons produce. Dis lekker, right? Nog een. Ons tyd is al amper verby, maar ek moet eers Nee, ons gaan met mooi, ja, hoe dit lyk. Oh, daai is myne. As Okay, so ons gaan 'n bietjie weg van Philadelphia af en ons maak hom Suid-Afrikaans met ons jene, met ons pepperdew. Mens. Kyk net hier. Bring hom. En ons gaan hom vir jou sny, ek beloof. Okay. En wat ek hou van pepperdew saam met enigiets wat ryk is. Ja. Is hy sny bietjie deur daai ryk. Gaan ons 'n derde een maak. Okay, ons doen Ons het dit nie alles tyd nie, net maar ek hier. wil dit nog steeds Gaan ons dit My doen. regisseur skree in my ore. Nee. Ja. Oh, kyk daai kaas. So, dis belangrik hierso in terme van die kaas. Ek wil net dit emphasize en ek wil dit net uitdruk. Jy wil nie hierdie te lank in die hitte hê nie, want dan gaan die kaas nader, dit gaan begin hard word en nie lekker nie. Sodra hierdie kaas gesmelt het in 'n broodjie, dan gaan ons kyk 'n movie. Dis Vrydag aand. Wat is hierdie gebruik? Oh, spreeteie ook natuurlik. Okay. Daar's spreeteie weer. So jy is so excited. Ek vergeet van al my mooi garnerings. Ja, jy moet nie. Sny hom ook, laat ons gou kyk langs die kant af. Vinnig, ons tyd is al heeltemal verby. Heeltemal. Ja, oh, laat ons hom kyk ook van die kant En af. kyk hoe mooi maklik sny ons met die biefstuk wat lekker sag was. Ah, daar sy, dis idillies. Baie dankie Chef Karen Blanchet, Philadelphia Philly kaas, cheesecake. Cheese. Ek weet nie, dis Cheese. baie lekker, dis hemel. Nou ja, dis aan Chef Karen Blanchet. Gaan maak hierdie. Dit reën, baie jy moet dit eet. Ons is nou weer terug.